Nou ja, hy is 'n man wat op jou groei. Hy gee vir jou oorwurm keer op keer. Hy's 'n prins van weleer in sy musiekgenre en hy's soos 'n paar skoene, jy weet, as hulle nuut is, dan knyp hulle 'n bietjie hier en daar, maar hulle raak al hoe gemakliker. En gepraat van die skoene, ek hoop jy het jou dansskoene aan, want ons kyk nou saam na Elof se spiksplinternuwe musiekvideo. Dis my woordjie vir die dag. Spiksplinternuut. Wat kan 'n man dan doen? Ah, fantasties. Ja, daai was See that lekker. moves, hè? Ek het omtrent aangegaan soos een of ander prins. Elof, well done. Elsa, jy het dit ook geniet. Ons almal het. Ja, was lekker. Dankie. So 'n stukkie lofpop. Ja, Dis nooit 'n slegte idee nie. Mik jy vir 'n SAMA hierdie jaar? Hopelik, ons hou duim vas. Ek al waarvoor ek nou van nou af mik, is om dance moves te hê soos Pieter Koen. Ek het jou gesê, ou mater, kom, laat ons bietjie saamwerk, dan gaan hulle 'n nuwe ding sien. Nee. My kinders gaan baie bly wees. Of hulle gaan vir my sê, "Pappa, wat gaan met jou aan?" Vandat jy van Amerika af gekom is, jy nie meer dieselfde nie. Is daar enige optredes waarvan ons moet weet en wat mense kan bywoon? Yes. Hoorie, ek's gelukkig is baie geseënd met verskriklik baie optredes die res van hierdie jaar nog. So dis moeilik om op te noem, maar 'n paar grootes waarvoor ek obviously uitsien is Kronema. Ja. En ja, ek is nog 'n paar keer hierdie jaar in Namibië. So die mense kan maar net die social media dophou en kyk waar so is die volgende shows. Hy het nogal aan my oor gefluister, jy weet, as hy nou moet kies tussen Amerika en Australië en Nieu-Seeland en een van die ander pragtige lande, Londen en dit en dat, Namibië is sy dorp as hy nou moet gaan. Ja, ons bly is daarmee ons hier vir Nieu-Seelander, nee, jy weet. So, dis goed. Ons hulle maar entertain van daai kant af ook, jy weet. So, Yes. ja, maar net inskakel. YouTube. Yes, Yes, ek wil net weet waar kry jy daai energie vandaan? Ja. Want maak nie saak waar jy is nie. Nou in die video was dit ook duidelik sigbaar op die verhoog. Is hy altyd maar daai lekker Ja. aan die gang spring en Ek moet vir jou sê, Doen ek jou wou nog altyd 'n hoogspring atleet geword het. En toe dit nie vir my werk het, toe bly die sprong net hou my. Nee, ek grap sommer. Nee, ek kyk altyd in die gehoor in vir die ou met die meeste energie en dan probeer ek daai ou se energie bied. Wel, ek En dan- het al gesien voor die tyd, voordat jy op daai verhoog klim ook, dan is daar iets wat jy doen. Ja, Voordat jy op hardloop. dit is mense kyk maar altyd so weird aan en jy sien so skelm video, maar dit is eintlik net ek wat in die zone kom. So nadat ek gebid het, dan begin ek myself ophype en as dat ek van begin af gooi. Ek kan nie iets halfhartig doen nie. So. Raak dit ooit vir jou net lekkerder en lekkerder om te sien hoe mense reageer op jou musiek? Jy het hier ingeskap en ek het gesê, o, elke liewe ding, want dit is my gunsteling Elof liedjie. Ja. Maar as mense jou lirieke vir jou terugsing en hulle geniet jou so, raak daai gevoel ooit oud? Nee. Dit ek dink nie dit sal ooit, ek dink jy ou kan ooit gewoond raak aan dit nie. As jy so hard werk aan iets en mense waardeer jou kuns saam met jou, dit is iets insane. Ek dink nie enigiemand sal dit verstaan nie. Ek wil jou net waarsku, my vriend. Kyk, ek het as 'n jong man het ek 'n liedjie gehad met die naam van Skud jou biscuit. Maar na mate ou ouer word, begin dit al hoe moeiliker raak om die biscuit te skud. So werk vir jou daai Dit is nie so rustige gelyk liedjies in. Weet oom Lans het altyd gesê hy is so bly hy het 'n liedjie uitgebring wat groot hit vir hom was, Dankie, want hy kon dit sing. Rustig wees. Maar moenie ophou wat jy doen nie. Baie baie dankie. Dit was nou heerlik. Elof, dankie vir die kuierspan. Dankie vir die heerlike oggend. Onthou as jy saam op Goeiemôre, Good Morning wil kuier, adverteer en wil gesels, stuur vir ons net 'n e-pos na sales@creatorsway.co.za. Dis al van ons af vir vanmôre. Sien julle môreoggend selfde tyd, selfde plek net hier op Via 6 uur. Goeiemôre. Lekker, lekker. Good morning.